Die Sondag nadat Jesus gekruisig was, gaan die disippels na die graf toe, want die vrou het vir hulle vertel dat Jesus het opgestaan en hulle self wou gaan kyk het dat hy werklik opgestaan het en hulle ontmoet engele daar en die engele het die volgende woorde aan hulle. Lukas 24 vers 6 tot 7 sê die volgende. Hy is nie hier nie, maar hy het opgestaan. Onthou hoe hy vir julle gesê het, toe hy nog in Galilea was, die seun van die mens moet oorgelewe word in die hande van die sondige mense en gekruisig word en op die derde dag opstaan. Maar jy sien, hierdie woorde tref my, hy is nie hier nie. Dit tref my, want so baie van ons soek Jesus tussen die sterflike dinge en mense. Ons wil hom gelykstel aan menslike faktore, menslike bronne, menslike vermoëns, dat ons onsself soek tussen die mense en geskapenheid. Maar een ding van hierdie opstanding moet ons besef, dat hierdie opstanding die grootheid, die wonder, die krag van God aan ons kom verkondig. Hy het nie opgestaan vir homself nie, want hy het nie nodig aan homself te bewys wie hy is nie, want hy weet wie hy is. Maar hy het opgestaan as 'n teken, as 'n verkondiging aan my en jou om die grootheid, die almag van God aan ons te verkondig, sodat ons kan glo, sodat ons hoop kan hê, sodat ons vorentoe kan gaan. En dit is die boodskap van die opstanding. Die oorwinning is nie behaal vir hom nie, die oorwinning is behaal vir my, vir jou, en daarom, omdat hy opgestaan het, kan ons in oorwinning leef, kan ons leef met 'n storie van hoop. Is daar vir ons 'n toekoms? Mag jy op hierdie Sondag, wat ons vier as opstanding Sondag, hoop, geloof en 'n toekoms hê. Amen.